Okay, so ons het ons volgende ene, hulle sê ons het 'n soutsuur oplossing wat getitreer word met 'n ammoniak oplossing, okay? Vir ammonium hidroksied hierso, en hulle gee vir jou die gebalanseerde vergelyking. Ons het aquas en ons water wat daar 'n liquid is. Dan sê hulle watter een van die volgende gee die pH van die oplossing by eindpunt. So as jy die woord eindpunt sien in 'n vraag, weet jy dat die sout hierso het gevorm. Toe het ons julle gesê, maar daai sout is nie noodwendig altyd neutraal soos wat ons geleer is in graad 10 en 11 nie. Daai sout kan 'n basis of 'n suur sout wees. En dan sê hulle die rede vir die pH. Okay, so ons gaan kyk inzoom op die sout hierso. So ons NH4Cl moet ons gaan hidroliseer. Okay? So gaan kyk weer mooi na jou hidrolyse reëls wat ons vir julle geleer het. So wat ons hierso gaan doen, ons ammoniumkloried, weet ons dat ons Cl kom van 'n sterk suur af en sy negatiewe ioon kan nie hidroliseer nie. Maar ons weet NH4, ons ammonium, die ioon kan altyd hidroliseer. So dit breek op hierso NH4+ en Cl-. Ons weet dit kan nie, maar ons weet hy gaan hidroliseer. So ons laat hom reageer hierso met water. En die volgende, so dis nou die hidrolyse stap hierso. So jy weet ammonium gaan nie nog waterstowwe bykry nie, so hy gaan dit skenk in die geval. Dit verander na NH3 en 'n H3 ons hidronium. Wat vir jou dadelik wys daarso is 'n suur wat vorm. OK? So mooi gaan kyk. So nou weet jy dat hierso die konsentrasie van jou hidronium is meer as wat die konsentrasie van jou hidroksiedione gaan wees. So hierdie reaksie is 'n suuragtige sout wat gevorm het. So nou gaan kyk jy na jou afleiers A, B, C en D. Ons los dadelik C en D want hierdie is 'n suuragtig. Hulle het baie hoë pH's. Ons soek lae pH's, 3 en 5. En dan gaan kyk jy ook dat hoekom A nie werk nie, is hulle sê dat tydens ionisasie van HCl het hierdie gevorm. Dis nie waar nie. Tydens die hidrolyse van hierdie sout het ons suur hierso gekry. So jou regte antwoord is nommer B. Die pH is 5 en dat ons hidronium het gevorm tydens die hidrolyse van daai sout, ons ammoniumkloried. Ons het 'n vraag wat gaan oor oksidasie en reduksie. So kom net by die basiese beginsels eers verby. Jy moet weet, iewers as jy langs die pad geleer, dat oksidasiegetalle, as jy dit toeken, en dit neem toe van links van die pijltjie na regs van die pijltjie, in die reaksie met ander woorde, dan is dit oksidasie wat plaasgevind het, en as oksidasiegetalle afneem, reduce in Engels, dan rediseer dit. So daar is jou basiese begrip. Die tweede ding wat ek wil uitlig is, hulle vra, permanganaat-ione word gerediseer deur H2S. Die oksidasie halfreaksie moet jy nou uithaal. Nou gee hulle vir jou vier afleiers. Nou ek het klaar vir B en D gaan doortrek, want 'n oksidasie reaksie, en dis nou ook basiese beginsels wat jy ken, 'n oksidasie reaksie se elektrone sit altyd regs van die pijltjie. So sneel, hier sit die elektrone regs van die pijltjie, hier sit die elektrone regs van die pijltjie. So dan is, kan jy B en D klaar uithaal, net A en C kan moontlike oksidasies wees, want hulle elektrone sit regs in die B en D sit die elektrone links. Goed, ek gaan nou vir die oksidasiegetalle nou toeken en dan kyk ons nou waar kry ons dat oksidasiegetalle toeneem. Dan weet ons hy is die oksidasiereaksie. So, ek hoop julle onthou nog julle reëls, dit werk as volg. Ons gaan nou baie vinnig hier deurgaan, ek kan nou nie veel alles hersien nie. Hier is 'n neutrale molekuul, beteken die sommetjie wat jy doen met 'n antwoord gelyk wees aan 0. En waterstof is mos plus 1, hier is 2 van hom, so hy is nou hierso is die tweetjie saam. Plus 2, want ek gaan nou net hom alleen skuif, maar ek dink aan die sommetjie in my kop, dit beteken swaal moet wat wees, minus 2, saam met die 2 waterstof is 'n plus 2, dat ek hier antwoord van 0. Monoatomiese ione se oksidasiegetalle is presies dieselfde as wat hulle lading is, 'n alleenstaande element is altyd 0. So sal jy sien, waterstof self het nie verander nie, so ignoreer hom, maar kom ons kyk na swaal. Hy was minus 2, sy oksidasiegetal was minus 2 en toe word dit 0. Met ander woorde, hy het toegeneem, dus oksidasie. So my oksidasiereaksie is A, maar kom ons net vir oefening, oefen gou die ene ook, net terwille van oksidasiegetal hersiening. Maar A wees,
Kom ons kyk gaan na nommer C, monoatomiese ionse oksidasie toestand, dieselfde as sy lading. Jy weet waterstof is plus 1, jy weet suurstof is minus 2, dis deel van die oksidasie getalle reëls wat jy in graad 11 geleer het. Ek gaan hierdie een gou mooi rustig weer praat, jy het 'n lading, kom ons doen gou daai vir jou apart. Jy het 'n lading van minus 1, beteken jy sommetjie moet 'n minus 1 antwoord hê. Suurstof is mos minus 2, die 4 saam is dan minus 8, so wat is mangaan om daai som te maak werk is dan 'n plus 7, so dis waar ek daai plus 2 vandaan gekry het. Suurstof is minus 2 en 'n monoatomiese ion is dieselfde. So as jy nou vir my gaan kyk na kyk waterstof bly plus 1 plus 1. Suurstof bly minus 2 minus 2. So wie is hierso die werkertjie? Die mangaan ion. Hy was plus 2, hy word plus 7, so die oksidasie getal het wat gedoen? Oksidasie getal het toegeneem. Dit beteken hy is geoksideer en dit pas nie by jou vraag nie. Die vraag het gesê jy moet soek in watter reaksie word jou mangaan gereduseer deur H2S wat hom gaan oksideer. So net daar bewys dat het nie C kan wees nie, want ons soek 'n plek waar die mangaan ion gereduseer is of selle asem die H2S geoksideer is. Dan maak dit vraag A die antwoord. Dankie.